Goed dog, dankie dat jy weer ingeskakel het saam met ons kuier en mag hierdie oordeenking ook iets vir jou beteken. Jesus is een, hy is een met die Vader, hy self God. Hy is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Elkeen van ons en ook jy het hom nodig as Here en Verlosser in ons lewe, om maar net te glo dat hy 'n goeie profeet was en dat hy goeie voorbeeld is om na te volg, dit bring nie redding nie, nee. Jy moet sy Godheid erken. Jy moet erken dat hy vir jou sonde gesterf het en dat die Vader hom op die 3de dag uit die dood opgewek het. Kyk watter posisie hy het God die seun in geplaas. Maar kom ek lees vir jou saam in Johannes 5 vanuit die Nuwe Lewende Vertaling vanaf vers 22 en 23 wil ek graag saam met jou lees. Die Vader veroordeel niemand self nie uit die volle oordeel aan die seun oorgelaat. Daarom moet almal die seun eer net soos wat hulle die Vader eer. En wie nie die seun eer nie, eer ook nie die Vader wat hom gestuur het nie. So die vraag wat ek aan jou wil vra vandag is watter rol speel Jesus in jou lewe? Is daar 'n ereplek? Is daar 'n plek wat jy vir hom gekies het? Staan jy in 'n verhouding met hom? Staan jy in 'n persoonlike verhouding met hom? Wat jy weet hy is jou verlosser, hy is jou saligmaker. Jesus Christus die seun van God, gee jy erkenning aan wie Jesus Christus self is? Watter rol speel hy in jou lewe? Volg jy sy opdrag te eer jy hom met jou lewe? Ek kan sommer net dink aan 'n paar dinge wat Jesus ons geleer het. Jesus het aan sy disippels gesê: "Soos die Vader my liefhet, ek julle ook lief en dit is my opdrag, julle moet mekaar so liefhet soos wat ek julle liefhet." Jesus het sy disippels self uitget kies en was al was hy nie hoog geleerd nie het hy geweet dat hulle die potensiaal gehad het om ekaar lief te hê en die nodige kennis en vaardighede baastrak om disipels van mense te maak en hulle te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. God het die potensiaal in sy seun beklem teen toe beklem teen, toe Jesus hom deur Johannes die doper deur die doop gevolg het en hy die hemel oopgemaak het en gesê het is my geliefde seën oor jou verheug ek my. sien God sien die potensiaal in elkeen van ons raak om navolgers van hom te wees. Selfs daar in Sefanja 3 vers 17 is daar 'n mooi vers wat sê: Die Here jou God is by jou. Hy die kruisman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stilte vrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. So nou vra ek jou weer, watter rol speel Jesus in jou lewe? Ek het tot daardie besef gekom hoe groot sy liefde vir jou is. Jy moet erken dat jy hom nodig het. Jy moet sy verlossing aanvaar. Hom Here van jou lewe maak en hom gehoorsaam wees. Het jy dit al gedoen? As jy dit nog nie gedoen het nie, vandag se goeie kans daarvoor om net erkenning aan Jesus te gee en in gebed na hom te gaan en hom in te nooi in jou lewe. Ek bid graag saam met jou. Kom ons doen dit net weer vandag. Hemelse Vader, dankie dat ons net Arkeen kan gee aan Jesus Christus u seun. Die enigste weg, die waarheid en die lewe. En dat die Here dat Hy gekom het om ons te red, ons wat verlore was, het Hy kom aanraak, kom red, kom vergewe en ons eie kom maak. Dankie daarvoor, Vader, in die môoi naam van Jesus. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê en mag die Here jou baie ryklik seën. Totsiens.